Ja, Andries de Tooy gebruik Colleen en ou Deborah en Wynand om vir hom hits te kry op sy kanaal. Maar ek is bly hy het hierdie belangrike video gemaak oor my. Ek is baie bly daaroor, Andries, want dit gee my die geleentheid om belangrike inligting op die tafel neer te sit vir almal om te weet. Want Andries de Tooy versprei valse inligting, valse getuienisse, reg? En behalwe na die tyd natuurlik vir die feit dat Andries Pretorius klim op ander mense se WhatsApps onder die valse naam Fritz. En dan probeer hy ouens uitlok en lang stories maak, want eintlik Andries de Tooy se vrou praat seker nie met hom nie. So hy soek geselskap op die internet. En onder andere het hy nou op 'n stadium op my WhatsApp geklim onder die naam Fritz. Want Fritz wil nou sekere inligting weet. Van die begin af het ek besef is Andries de Tooy. Ek meen die ooreenkomste is so duidelik. So naas die feit dat ou Andries de Tooy 'n valse naam gebruik om op ander mense se WhatsApps te klim en hom voor te hou as iemand anders om te probeer inligting tap, so ons noem hom 'n informant of 'n disinformant, het hy nou 'n video gemaak waar hy valse inligting oor my versprei het. En die beste van alles is hy Dr. Lets Pretorius se familie hierby ingesleep. So hier is 'n baie belangrike video. Jy moet dit kyk, want ons gaan belangrike dinge hier regstel en ek gaan hierdie ding plaas op YouTube ook. Luister mooi na Andries de Tooy se leuns. Sy maak haar video's onder 'n valse naam, Deborah de Rigter. Maar raai wat? Dit is nie eers haar regte naam nie. Haar regte naam is Hester Pretorius. Sy is die skoondogter van Dr. Lets Pretorius van die Boeremagsaak. En as jy bietjie verder gaan krap, sien jy sy word ook verbind met name soos Zonata Besuidenhout en Zonata de Pre. Nou dink bietjie daaroor. Hierdie vrou gebruik 'n hele rits skuilname en aliasse. Nee Andries, daar bestaan nie 'n Hester Pretorius nie. Deborah is nie Hester Pretorius nie. En ja, daar bestaan nie Hester Pretorius nie, daar bestaan wel 'n Riet Pretorius. En Riet Pretorius is getroud met Willem Pretorius. En Riet, ek maak hierdie video spesiaal vir jou en Willem. Want julle is deur Frikkie Potgieter, ou Pottie, is hy Pottie Potgieter. Hy's 'n ou polisie-informant. Is sy naam, is my naam verbind aan die Pretorius familie. Eerstens om hulle te diskrediteer en om my te diskrediteer. Nou dit op sigself is natuurlik 'n kriminele oortreding, né Andries? Om valse inligting oor 'n ander ou te loop en versprei, né? So kom ek wys gou-gou vir julle hoe lyk Riet Pretorius. Sy is heel wat jonger as ek. Ek is 57, so ek kan nie met Willem getroud wees nie. Riet dink ek is in haar laat 30s, miskien vroeë 40s. Hier is 'n pragtige foto van haar. So lyk Riet Pretorius wat getroud is met Willem Pretorius, pragtige jong vrou. 3 van Boeremag bly agter tralies na hof aansoek. Hier is sy in 2017 getroud met Wilhelm Pretorius. Hier is die bewyse wat jy mooi kan lees oor die Hooggeregshof saak en so aan. Alles is daar beskikbaar. Jy kan dit net gaan lees op Marula Media. En hier is nog inligting daaroor. Gaan soek die berig. So dit is baie duidelik dat Willem Pretorius getroud is met Riet Pretorius en nie met Hester Pretorius nie, né? So daar is ons eerste probleem wat ons nou reggestel het. Tweede ene, Deborah de Rigter is my skuilnaam. Ek dink almal weet al dis my skuilnaam. In 2021 het Rapport 'n hele artikel oor my geplaas. Ek dink ek het bladsy 4 gehaal op die rapport. Ek was in 6 weke se tyd 2 keer in News 24 genoem en 2 keer in Rapport genoem. En dit het alles te doen gehad met my waarskuwings oor die jab. Onthou julle die ou jab, né? Daai ding wat hulle vir julle gegee het en vir julle verduidelik het, julle moet dit almal kry want dit is nou wonderlik vir ons. Nou vandag weet ons dit was 'n groot leuen. Ek was een van die eerstes en een van die min in die land wat dit uitgebasuin het. En daaroor wou hulle my vreeslik vervolg en toe kom hulle agter hulle het nie 'n saak teen my nie. Maar hier is dan nou die inligting oor wie ek is, ook uit die koerant uit. 'n Mens hoef nie te sukkel nie, mens kan lees daar. Dus mens moet net, Andries, let your fingers do the walking through Google. Google is your friend. Probeer kyk of jy daai inligting kan kry, dan hoef jy nie twak te praat en jouself so 'n fool te maak. Jy's 'n ou fool, dis die ergste van alles. Ou Andries de Tooy. Ja, hier kan ons baie mooi sien. Hierdie is 'n baie mooi foto van my. Ek was baie jonk hier. Ek weet nie wie dit geneem nie, maar daar sien jy die Zonata Bezuidenhout kom uit die koerant uit. Hier kom die valse inligting vandaan, daar van die Perdeby af. Ek wens iemand wil daai Facebookblad afhaal, want dit is absolute valse inligting wat versprei word. Dis waar ou broer Andries natuurlik sy gemors vandaan kry. En hier is die artikel uit News 24, waar van hierdie foto's vandaan kom van my. Jy kan dit gaan lees, is nie moeilik nie, sit net my naam in, Zonata de Pre. Daar staan Zonata de Pre, also known as Deborah de Richter, or Zonata Bezuidenhout, is a primary based school teacher, and she gained public attention in 2021. Nou ja, waar hulle probeer het om my toe nou aan te kla, en toe agterkom hulle het nie 'n voet gehad om op te staan nie, dat ek eintlik die waarheid. Ja, so ek praat die waarheid en daaroor het hulle my amper vervolg. Maar hoe dit ook al sy. My name, en dis soos ek sê, is nie 'n geheim nie, alles is op die internet. Zonata Bezuidenhout is my nooiens van voor ek getroud is. En De Pre is my getroude van. So ja. En albei my vanne is wettig daar by Departement van Binnelandse Sake geregistreer. So dis nie skuilname nie, dis nie valse name nie, Andries de Tooy, en ek is nie Hester Pretorius nie. Maar dit wys jou maar nou net met wie het ons nou eintlik te doen. Andries de Tooy is die valse persoon hier, want in sy hele video kon hy niks weer lê van wat ek gesê het nie. Andries de Tooy is 'n Jew worshipper. Hy's 'n Jode aanbidder en hy's 'n volksverraaier. En op die ou einde van die dag sal ons nog sy rol sien wanneer die Jode 'n baie sterk 'n foothold gaan kry in Suid-Afrika onder die Doringbos regering. Dan sal ons sien waar is ou Andries de Tooy in daai tyd. Maar ek is bly Andries de Tooy het homself nou na vore gebring. Kyk, sy onderrokkie hang nou uit, né? So die tyd sal kom, Andries, wanneer ons die tribunale sal hou en dan hoop ons jy's daar, né? Dan kan ons hierdie ding gesels in 'n oop hof.